welkom bij ons staansaam reeks van goddelijke inspiratie tijdens hierdie grendeltijd. Vandaagse thema, deel hoop. Hoop is om telkens van jou blindheid verlos te word. Dis om elke ochtend weer een bril op te sit, om met nieuwe oë naar die wereld te kyk. Hoop maak ons oë oop en laat ons verder sien, en het gee ons inzichte tot situaties waar het nou dalk donker mag voel. Dit is hier die levende hoop wat ons onderskei van die rest van die wereld. God nooi jou om jou vertrouwen in hom te sit en in hom vast te kyk en oorval te word met die wete dat God jou nooit sal verlaat nie, selfs al sit jy binnen die donkerste van donker. Dis wat hoop is. Ons skriflesing van 1 Petrus 1 vers 3 tot 6 sê die volgende: aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons 'n nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en die onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van hierdie tyd geopenbaar te word. Hierdie hoop is lewende hoop, omdat Jesus lewend is, omdat hy die bron en die inhoud en die uiteinde van hoop is. 'N mens sou selfs kon sê dat dit die kernboodskap van die Bybel is. Daar is hoegenaamd geen lewe, geen toekoms, geen hoop sonder Christus moontlik nie. Dit is iets wat ons lewens vashou. Dit is 'n gawe van God, wat hy elke keer weer aan ons moet skenk, elke keer weer vars en nuut in elke nuwe situasie van krisis en wanhoop vir ons moet kom gee. En die wonder is, sy ontferming is elke môre nuut. Soos klaagliedere sê, hy gee die hoop aan ons weer en weer. Dit is die wonder van hoop. Dit is wat Christelike hoop beteken. Dit is nie hoopvolle krag wat jou trane onmiddellik laat opdroog nie, maar wat het vir jou afvee. Dit is nie die teenwoordigheid van iemand wat jou pyn verbygaan en ontken nie, maar wat saam met jou daardeur gaan. Staan vandag saam en leef met vreugde. Bak en brou vandag iets in jou huis, in jou kombuis, selfs al is dit net lekker beskuit of versmaaklike koekies. Eet en proe die smaak van hoop, van lewe. Eet en geniet. Staan saam en deel hoop.